Die o-klankie graad 1 is nog een van die dubbelklankies wat ons gaan leer. Nou 'n dubbelklankie het ons gesê, dit is wanneer twee van dieselfde enkelklankies langs mekaar staan en dan vorm dit 'n lang klankie. So ons het nou al die o-klankie gedoen. Onthou julle dat ons woordjies met 'n o-klankie in die middel gedoen het? Ons het woordjies soos rot, mot, sop. Dis alles ons o-woordjies. Nou die o-klankie is twee o-klankies wat langs mekaar staan en dan spreek ons dit uit as o. So kom ons lees vandag se storie en kom ons kyk of ons die o-woordjies kan raak sien, dit kan klank en kan lees. Vandag se storie se naam is Poon red vir Koos. Nou kom ons kyk gou na die woordjie poon. Wanneer ons hom klank sal ons sê p, nee, die p, die popcorn klankie, p, oon, poon. Hoor julle dat die o klankie 'n lekker lang klankie is? Wanneer ons koos klank sal dit wees k, oos, koos. En waarom dink julle is hierdie twee woorde met hoofletters geskryf? Want dis mense en diere se name. Daarom skryf ons dit met 'n hoofletter. Kom ons luister na die storie. Poon red vir Koos. Poon sien met sy een oog rook in die verte. Goed, kom ons kyk na ons o-woorde. Ons het vir poon, oog, rook. Kom ons klank gou vir rook. R-o-k, rook. Nou waarom is poon hier met 'n hoofletter geskryf? Ja, dit is die perd se naam, maar ook omdat dit aan die begin van 'n sin staan. En ons weet dat sinne altyd met 'n hoofletter begin en eindig met 'n punt. So Poon sien met sy een oog rook in die verte. En hulle sê waar 'n rookie trek, is 'n vuurtjie. En kyk daar die vuur wat daar brand. Hy hardloop soos blits na waar hy die rook sien. Nou hardloop het ook 'n o-klankie, dieselfde as rook. Die groot boom is aan die brand. Hy trek vinnig sy boot onder die boom uit. So Poon se boot het onder die boom gestaan en hy trek vinnig sy boot onder die boom uit. Kom ons tel hoeveel o-woordjies sien ons. 1, 2, 3, 4 o-woordjies. En kom ons klank gou vir boot. B-o-t, boot. Baie mooi. Onder die boot sien Poon 'n dier se poot. Onder die boot sien Poon 'n dier se poot. En hier is Poon weer met 'n hoofletter geskryf, want dit is mos die naam van die perd. En hoeveel o-woordjies sien ons hier? 1, 2, 3. En watter dier dink julle is onder die boot? Hy lig die boot op en sien dat een van Koos se tone bloei. En Koos is dan die spinnekop. En hoeveel bene dink julle het Koos? Koos is 'n spinnekop. Hy sal 8 bene hê, nê? 8 bene. 1 o-woordjie en Koos het ook 'n o-klankie. En Koos is weer met 'n hoofletter geskryf, omdat dit die spinnekop se naam is. Daarom kry hy 'n hoofletter in die middel van die sin. Hy hardloop na sy oom se huis om vir Koos hulp te kry. Sy oom help hom om Koos se toon skoon te maak. En hier is sommer 'n klomp o-woordjies. Hardloop, oom, Koos, oom, Koos, toon, skoon. En nou sien ek 'n ander dubbelklankie ook raak, wat ons al reeds gedoen het. Wie kan daardie dubbelklankie raak sien? Die A-klankie. Ons het al ook die A-klankie gedoen. Kom ons klank gou vir toon. Ons het t, o, n, toon. Koos is baie bly oor die hulp. Gelukkig het Poon betyds die rook gesien. Poon, sy oom en Koos sit nou rustig en eet 'n broodjie op sy oom se voorstoep. En hier is weer 'n klomp o-klankies. 'n Nuwe woordjie wat ek sien is broodjie en dit is 'n klein broodjie, nee, ons eet 'n groot brood of 'n klein broodjie en voorstoep.
En watter lekkerte is dit nie om 'n huis te hê met 'n voorstoep nou in die winter nie. Dan kan jy lekker in die sonnetjie sit met jou broodjie en rustig eet. Kom ons lees gou ons o-woordjies. Kom ons klank dit en lees dit dan. Die eerste ene is t, o, n, toon. P, o, t, poot. B, o, m, boom. B, o, t, boot. R, o, k, rook. Kom ons kyk of ons die tweede kolommetjie kan lees sonder om te klank. Oom, brood, noot, voor, soos. En nou dat jy al hierdie woorde kan lees, gaan ons nou ook sinne maak met hierdie woorde. En onthou, ons moet daarom nou al 'n bietjie beskrywende woorde gebruik wanneer ons sinne maak. Kom ons kyk na die woordjie toon. My toon is seer, want ek het dit teen die muur gestamp. My toon is seer, want ek het dit teen die muur gestamp. Poot, my hond se poot bloei, want hy het in 'n doring getrap. Poot. Kom ons dink aan boom. Dink jy gou aan 'n mooi sinnetjie oor boom. In die boom is daar 'n mooi nes waarin 'n voeltjie broei. Joe, dis 'n lang sin, hè? Dis 'n baie lang sin. Boot. Ek vaar op die groot rooi boot. Rook. Daar in die verte sien ek rook in die lug. Oom, kom ons dink gou aan 'n sin met oom. My oom is 'n baie behulpsame man. Behulpsaam beteken hy help graag ander mense. Brood. Mamma pak vir my 'n brood in om vir die maatjie by die skool te gee. Of mamma koop 'n brood in die winkel om vir my 'n broodjie vir skool in te pak. Nood, wanneer jy nood het, dan het jy hulp nodig. So kom ons dink gou aan 'n woordjie van 'n sinnetjie wat ons met nood kan maak. Ons moet baie mooi dink. Daar is 'n groot nood by my maat se huis, want hulle huis is aan die brand. Ja, voor, as ons nie voor iets is nie, is ons agter. So voor en die teenoorgestelde is agter. Ek staan voor op ons huis se stoep en my boetie staan agter ons huis. En soos, dit is wanneer ons iets met mekaar vergelyk. Ek is so soet soos my sussie. Pragtig, en daar het ons nou met elke woord 'n sin gemaak. Nou as julle onder hulpbronne gaan kyk, gaan julle 'n lekker taakie kry. En om 'n taakie te doen is mos lekker, want nou ken ons al die woordjies, ons kan die woordjies skryf, ons kan dit spel, en nou kan jy vir mamma wys hoe goed jy jou woordjies ken. Kom ons lees gou na die opdragte. Ons gaan 'n werkkaartjie doen oor die o-klank. Teken die korrekte prent in die blok langs elke woord. Nou daar's woordjies wat ons moet verstaan. Teken beteken ons moet 'n prentjie teken. Die korrekte prent, korrekte beteken die regte, en langs elke woord beteken, langs beteken aan daardie kant, dan's my prentjie langs my woord. Goed so, oog en boom, en nou moet jy 'n prentjie langs aan teken. Die tweede opdrag, skommel die woorde reg en skryf dit in die blok. Moet ek nou 'n prentjie teken? Nee, my opdrag sê, skryf die woord. So skommel die klankies reg, ons weet nou die o en die o moet langs mekaar staan om 'n o-klankie te kry. En dan ons laaste opdrag, maak goeie volsinne met die woorde. 'n Volsin begin met 'n hoofletter, hy eindig met 'n punt, en hy het daarom so 5 woordjies, né? 'n volsin. Ons kan nie net skryf, ek sien 'n roos. Kom ons probeer om te sê, ek sien 'n pink roos in die tuin. Dis 'n pragtige sin. En wanneer jy sukkel bietjie om woordjies te spel, vra vir mamma om vir jou te help.